Welkom by die Klipkouer Saakondersteuningsnetwerk Potgooi radioprogram, oftewel die Klipkouer Son Potgooi radioprogram, waar ons elke Vrydag tussen 6 en 8 in die oggend met jou regstreeks gesels. In hierdie episode fokus ons op die digitale bemarking en tegnologie aspekte van besigheid. Lekker leer, lekker luister. Tweede deel van die program gaan ons 'n bietjie fokus op digitale bemarking en tegnologie, en nie noodwendig in daai orde nie. Ek dink soms 'n kombinasie. Ons gaan 'n bietjie ook, ek wil sê nader, jy weet, 'n strategiese beplanning, veral met Dewald, hoe sal ons dit bewoord vorentoe? Ja, kyk, ek wil altyd struktuur in goeders gee. So die manier hoe ek gedink het is, daar's boublokkies in jou besigheid en ek vat dit van begin na einde toe. So jy het 'n strategiese oorhoofse komponent. Dan het jy in die begin waar jy jou bemarking en verkope het. As jy die bemarking het en verkope, wat gebeur daarna? Dan het jy die operasionele bestuur. Dis die maak van die produk, die lewering van dienste, jou menslike hulpbron bestuur. Dan daarna, wat jy dan doen is, weet jy, hoekom ek dit in blokkies wil sit, is dat ons nie net oor tegnologie as sulks praat nie. So ek vat dit letterlik soos 'n workflow. So van dat jy die verkoop gemaak het, tot die produk gemaak het, weet die menslike hulpbron bestuur, finansiële bestuur, jy moet die finansies bestuur, en dan die kliëntediens. Dis 'n paar boublokkies wat ons net geïdentifiseer het, wat elke besigheid uit bestaan. So as ons dan nou praat oor tegnologie, dan probeer ek dit in een van hierdie boublokkies sit. En ek het dit goed gedink wat ons bietjie vandag oor gesels, is ons gaan bietjie praat oor nuwe tegnologie, ons gaan praat oor chatbots. So ek dink in Afrikaans is dit nou seker wat 'n kletsrobot. Klink net nie lekker nie. Ja, kletsrobot, klink soos 'n skoonma. Ja, hulle weet ook nie hoe om op te hou nie. Hierdie Afrikaanse woorde, ek hou daarvan, dis sketchy, dis altyd, jy weet, een of ander ding, maar ek dink waar dit nie werk nie, wat die woorduitdinkers moet net besef, is die regte woord. Dis al so ding soos woorduitdinker. Daar's nou, dis hoe dit werk. Ek is dat, as dit te lank raak, daarop nie maak chatbot wat kort is, 'n kletsrobot, jy weet, of dit moet dan ook 'n kletsbot wees, so iets, jy weet, dit. Ek dink die unieke moeilikheid met daai is gebruik vir Afrikaans om soos die tegnologie daar buite kom meestal van Amerika en so af, en Jacques het dit beleef met sy website creations, en weet, as jy iets wil gebruik wat standaard is daar buite, om dit te vir-Afrikaans is verskriklik moeilik. En ek dink dit is altyd sê, is weet, die taal van besigheid is Engels. Ja. En ek dink meeste Afrikaanse mense verstaan Engels goed genoeg dat ons kan besigheid doen in Engels, al is ek Afrikaans. Ons kan Afrikaans gesels, maar ons hoef nie, ek sê altyd ons kan Mengels gesels, veral as dit by tegnologie kom. Want soos 'n app, weet, ek kan nog net nie die woord toep gewoon draaf nie, weet, dit is, dit sê ding soos is, ek sê altyd, dit maak nie saak nie, 'n goeie gryper het net 'n halwe brood nodig, maar kom ons gebruik maar die tegnologie terme, dit gesels net makliker, as om dit te forceer. Ek dink partykeer vir dit vir my geforseer, as jy nou sê, ons wil nou Afrikaans praat, en soos ek kan sê, 'n kletsrobot klink net nie lekker. Net om die ou tannie wat taalpurist is, die 3 van hulle snedige komment te vermy, net voor jy hulle ban en delete. Maar nou gaan ons gaan 'n bietjie op kliënte diens fokus, soos gesê het, in die op chatbots. Ja, so kom ons kyk net gou, waar pas 'n chatbot in? Of kom ons gaan 'n stapie terug, kom ons verduidelik mense wat is 'n chatbot. Maar kom, ek wil een tree terug gaan, ek gaan 'n spanner in die wiel gooi. Nee, ons gaan nou tegnologie, maar ek wil begin met definisie van kliëntediens. En want daai is vir my interessant, ons gaan nou tegnologie praat, maar ek het gesit en dink aan hierdie tema, aan die tegnologie, toe besef ek maar, dis deel van die probleem. Ouens wil 'n chatbot gooi. Die vraag is, het jou kliënte gevra vir 'n chatbot? En jy weet, so met ander woorde, jy ontwrig my so in my, kom ons vat nou die banke, ek het 'n voorbeeld wat ons onlangs, maar te dank aan jou pa, het ek 'n bietjie met die Gryskrag is 'n organisasie, hulle is gefokus op die baby boomers, van julle ouens sal weet van hulle publikasies, kyk hulle appel in jou stap op, kyk net, ek hoop nie jy kyk daai program nie, want dan is jy oud, grappie. Ek dink hulle begin hulle teikenmarkie, plus 50 tydskrif pla my bietjie. Wat bedoel jy met plus 50? Ja. Beteken jy op 51 ek word oor dieselfde kam geskeer is oom Jan op 97, jy weet daai. Maar plus 50 is die tydskrif, so dis die vehikel wat hulle gebruik. En een van die goed wat ek het 'n artikel op 'n stadium wat ek geskryf het daar, en wat vir my 'n probleem
is hoe hulle vir die luister man, vra jou kleinkind om jou te help om die app te werk. En ek sê nee. Jy sit met die baby boomers is 'n baie hoë, hulle sê is die laaste en dit gaan die grootste en die laaste transfer of wealth wees in die wêreld. Né? Dis die grootste, die rykste generasie is die baby boomers. Dink ek het laaste keer vinnig kan herinner van die stats. In Engeland is 75% en is dieselfde soortgelyk in Amerika, give or take 2 or 3%, en baie dieselfde in Suid-Afrika, 75% van die disposable income sit in die baby boomers. 20% in Engeland, 20% van die baby boomers, van die 75% is pondmiljonêers. En wil julle raai, wat is die, as julle reg kan onthou, of dalk, wat is die gemiddelde bemarkingsspend op daai? Met ander woorde, die geld van bemarking wat gefokus is op daai, kan julle raai? Lagwekkend. 5%. So ek sê, Almal weet die kinders spandeer die geld. ja, maar dit is interessant, nee, dis 'n storie vir Dis 'n ander dag. mite. Dit is 'n mite, maar dis 'n storie ook vir ander dag is, hoe bedien jy daai groep mense? En hier is my punt van my storie, wil ek terugkom na kliëntediens toe. Is, ja, ek verstaan, jy soek nie ouens in call centers, daar's meer goed wat verkeerd gaan, ek is by FNB, app's alright, ek kan daarmee 'n secure chat hê met 'n persoon. Let wel, ek kan met 'n persoon kommunikeer, nie druk 1 en dan, jy weet, DStv staal. Maar as jou kliënte mark hierdie room van die oes vra, ek weet nie om die bloody ding raak te druk nie, al kan ek hom kry, druk my dikvinger die app mis, ek wil met iemand praat. Nie gesê moet vir almal dan die call center oopmaak nie, maar surely van 'n kliëntediens bemarking en 'n verkoopstrategie skep jy hierdie unieke produk en sê, ons baby boomers kan inbel. En dis jou competitive advantage. Kos jy nie geld nie, jy gaan daai geld aantrek. So ek wil daai in die mix gooi, kan ons daarby stil staan, wat is kliëntediens, hoe definieer ons dit en hoe sit jy die pot mis? En dan wil ek sê, onthou, daai is tegnologie wat veronderstel is om te komplementeer. En ek dink daar's die punt wat jy maak, Jacques, is tegnologie moet komplementeer, nie wegvat nie. Ek dink wat baie keer gebeur in organisasies, ons sien mense wil automation doen, hulle wil allerlei tegnologie gebruik om van mense weg te neem. En waar dit verkeerd gaan eintlik is om te sê, maar hoe implementeer ek hierdie tegnologie om my besigheid nog beter te maak? En dis wat ek wil sê is met die implementering van 'n chatbot, is om te sê, is nie dat ek die call center wegvat nie, maar as jy 'n tipies ding 'n call center waar jy 10 mense het wat inbel, hulle kan net 10 mense per keer doen. Maar daar is sekere goeders wat algemene vrae is, weet, wat is my balans? Ek dink in die telekommunikasie-industrie het dit baie goed reggekry, wat jy kan 'n kode stuur vir USSD, wat is my balans, hoekom het ek die data nie? Weet, simpel vragies. Wanneer jy iets regtig wil weet, en jy wil met iemand praat, moet daai opsie ook al wees. So ek dink dit is hoe dit alles inpas. Jy kan nie sê, hier's 'n nuwe tegnologie wat kom, ons vervang nou alles, ons maak ons call center toe, en chatbots is all the way. Nee, dit is net nog 'n ding addisioneel, en dit moet maak dat jou kliëntediens beter is, sodat ek kan sekere vrae vra vir die bot wat my kan antwoorde gee, en as hy my nie kan antwoorde gee nie, kan ek dan met die call center agent praat. Mis nou met die journey. As die journey reg gedefinieer is van waarmee die mense die meeste kere moeilikheid en hoe kan ek hom help met tegnologie, dan gebeur dit so dat ek kom en ek chat met die chatbot en ek kry antwoord. Dan sê ek okay, ek hoef nie met 'n call center agent te praat as ek die antwoord kan kry met 'n chat meganisme nie. Daai is so kom ons staan stil ook. Ek wil praat, hoe weet jy dink nou aan julle besighede. Hoe bepaal julle? Ek wil is jy happy? Ja, ek dankie Jacques. Die diens is goed. Meanwhile word ons gefire 'n maand later want die ou wil nie hou nie van konflik nie. Terwyl ek nou hierso sit en luister toe, besef ek is definitief nie qualified om hierop te comment nie. Ek het nou hier gesit en die goud wat julle twee nou gesels het, probeer uitkry sodat ek kan teruggaan na my eie besigheid toe en van hierdie goedes actually kan gaan implementeer sodat ek beter diens vir my kliënte kan gee, want op hierdie stadium is dit nie iets wat kliphard aan gedink is nie, en ek het net gedink dit is iets wat ek moet doen is om te gaan uitvind, wat is dit wat hulle wil hê, op watter manier sal dit vir hulle die maklikste wees, en weer eens as ek kan teruggaan na my storie laasweek, ek moet nie vir hulle gaan vra wat is dit wat julle wil hê nie,
ek moet met 'n paar pasta souse gaan. En ek moet sê, ek het hierdie 6 of 7 opsies. Jy proe bietjie aan hulle en wat se een gaan vir jou die beste kliëntediens kan gee? Wat verkies jy? Ek wil daai is 'n fantastiese voorbeeld en ek sit hierso want ek het letterlik verlede Vrydag het dit my oor gekom waar ek verneem het 'n kliënt en is nie eers die kliënt nie, dis sy 2IC wat moeilikheid maak, wat skielik ongelukkig is met ons ontwerpe. Nou dis die eerste woord wat ek daarvan hoor. Die kliënt, hy sê vir my, luister, ek is tevrede, maar die persoon is baie belangrik, vat baie druk vir my af en ek het nie lus om met daar te fight nie. So sort hierdie uit. Dit was oor 'n paar brandewyne en dan kom dit per ongeluk uit. So ons was letterlik, ek kan sien, ons was op pad hierso om gefire te word oor nie die kliënt wat die besluit neem, die eienaar nie, sy steunpilaar wat 'n persoonlike persepsie, grudge, whatever jy dit wil noem het, maar ons weet nie daarvan nie. So is daar nie dalk 'n bietjie selfs van dit 'n geheim in dat wanneer jy nou praat van hierdie customer journey, die verhaal van die kliënt en al sy stories met die interaksies met die besigheid, is die regte vraag, hoe voel die kliënt, wat is die kliënt se regte behoeftes op hierdie stadium van hierdie journey? En dalk aan die begin is dit, wag, ek wil net met iemand praat, want ek weet nie wat presies ek soek nie, ek wil graag net sekerheid hê, jy weet, so sê nou maar, as ek het so kan stel, daar is 'n chatbot, oulik, maar sit 'n knoppie by, ek wil liewers met 'n mens praat, standaard, moenie my in 'n doolhof indruk, en eventually verstaan hierdie ding nie waaroor ek praat nie en so. Maar dan aan die ander kant, dalk is daar tye wat ek juist met 'n bot wil praat. Ek wil bietjie feedback gee. Ek wil bietjie sê, hier's iets wat ek wil voorstel. Hier's waarom ek nie so gelukkig is nie. Ek sal dit baie waardeer as julle hiervan kan kennis neem, maar ek wil nie eintlik dit nou vir 'n persoon sê nie. Maar dis waar dit by inkom, Marius. Ek dink hulle noem dit omni-channel. Jy het verskillende kanale van kommunikasie en jy moet daai kanale kan almal saamvang. So ek meen chatbots nou net een en ons gaan nou praat oor die verskillende chatbots. So ek weet gewoonlik as mense dink aan 'n chatbot, dan dink hulle die ding wat op jou webwerf is en dit is nie, daar's soveel meer chatbots en ons gaan dit nou 'n bietjie aan ontpak of uitpak. Maar ek dink die groot ding is om te sê waar my kliëntebasis, waarmee is hulle gemaklik? Dus dit kom deelweging van kliëntediens. En jy kan nie sosiale media dit monitor die hele tyd, WhatsApp bot hê, jou net kan nie so groot wees om alles te vang nie, maar jy moet genoeg opsies gee dat jou kliënt voel hy word gehoor. Hy het 'n opsie, al is dit dalk direk met jou, weet, en as jou besigheid nog klein is, dat hy kan voel, weet, as ek nie gelukkig is met die diens nie, bel ek direk die CEO. En ek dink ons is partykeer nog in Suid-Afrika gelukkig dat dit gebeur nog, weet, as jy kan met management praat. Jy telefoon op en jy sê, luister, ek is ongelukkig oor die ding en dit word uitgesorteer. En ek dink dis waar koöperatief partykeer bietjie, weet, ek verstaan scalability models en groter raak, maar ek kom nie by iemand uit wat my probleem kan oplos nie. En ek dink dis waar frustrasie inkom. Dis waar tegnologie tekort kom, is om te sê, maar hier is my eintlike probleem. Iemand moet ownership van dit nou vat. Dis nou nie meer net tegnologie en die chatbot. Ek het dalk hier begin en my probleem kon nie opgelos nie. Kan ek dit op-eskaleer tot iemand wat sê, okay, goed meneer, ons gaan jou probleem vir jou oplos. Interessant jy daar sê, ek kry die idee en ek kan heeltemal verkeerd wees. As ons nou juist kyk na die groot corporates en so aan, wat slim probeer wees. Dit voel vir my, daai apps en goed word ontwikkel in die naam van wins. Nie omdat ek gevra het vir dit nie. Ek het nog nooit met enige groot korporatiewe diensverskaffer, is ek nog ooit gevra, hey, wat kan ons anders doen vir jou? En jy gaan nie vir my vertel dat die oorgrote publiek het gesê, hey, gee vir ons 'n app wat onpersoonlik is, wat 700 verskillende opsies het, en ek wil graag daar met jou chat. Wel, ek het, na 10 minute as jy live is. Daar's definitief 'n paar suksesstories, ek seker, want ek is met trots, ek word nie ter hulle betaal nie, maar is by Naked Insurance nou vir 'n hele paar jaar, en hulle het beloof, ons chatbot gaan jou in 1 minuut en 'n half versekering gee, 'n quote en versekering dan. En ek het dit probeer, ek is verseker, en ek het al 'n kar en 'n huis en 'n laptop en wat nie als nie, vinnig, kry 'n ding, chat,
dis op, is 'n goeie prys, is goeie diens. As daar 'n probleem is, ek dink hulle was slim deur dit te beperk tot dit wat hulle weet hulle absoluut kan eis. Hulle het nie gaan en net sê, yes, ons het te veel mense wat in hierdie call center werk, kom ons stuur net van hulle om hier by die agterdeur in te stap deur die kombuis en so nie, dit is soos jy kry A-klas diens en hulle het hulle opsies en as jy moet, dan kan jy met hulle praat en hulle het vinnige response times as jy vir hulle e-mail of wat ook al stuur, maar ek vir een haat dit om op 'n oproep te wees vir 'n halfuur of 'n uur en te wil vra antwoord en sulke goed, gewoonlik nog swak vra ook, maar nietemin 'n chatbot kan dit ook seker doen, maar ja, natuurlik kan hy swak vra. Ja. En tegnologie is net so goed soos die mense agter dit, né? Junk in, junk out. Ja, garbage in, garbage out. So jy kan dit is ek dink dis weer eens waar die strategie en die kennis moet inkom, dis sê maar hoe werk hierdie ding? Wat is die journey? As ek van waar die kliënt inkom tot aan die einde wat ek sy potensiële probleem vir hom kan oplos, is om daai intellek te hê. Want nie weer eens die tegnologie gaan nie vir jou doen nie. Right, so ek wil 'n bietjie praat. Ek dink weer eens soos dat ons net 'n bietjie praat oor die verskillende tipe chatbots, net 'n bietjie konteks te gee. So ek meen die eerste een is die mees eenvoudigste een wat ons almal ken. Ek wil sê van die Telkom daar af wat jy inbel en jy kan soos 'n boomstruktuur. Tipies druk 1 vir, druk 2 vir dit en dan sodra jy knoppie druk by 'n hiërargie kan ek so sê. So 'n chatbot is nie altyd net hierdie AI en gesofistikeerd nie. Dit kan so eenvoudig wees soos hierdie ding op jou telefoonstelsel om te weet tipies ek dink nou jou maar jy wat prokureer as jy 4 uur nie meer oop is nie, dat dan net nog steeds 'n automated voice wat sê dit is nie nou ons besigheidsure nie. Ek dink is weer eens net dit gee die kliënte gemak dat weet daar is iemand hierdie besigheid wat wel eintlik bestaan. Kan jy as hy net lyn En dit gebeur nog baie, né? Ja. En dis so eenvoudig en eintlik om te implementeer, maar weer eens ons moet nie altyd net wil oorkompliseer en alles. En dit kan een van jou dinge wees dat jy iets van op jou telefoonstelsel het dat as iemand bel en ek wil selfs wat as jy in besigheidsure is wat die foon nog besig is of jou reception nie daar is nie, dat jy daai catch all het. En iemand kan dit na die tyd opvolg. Ek dink dit is so dis die eerste. En ek wil net daai catch-all wat ek al gesien het, is waar as jy die oproep mis, word daai e-mail gestuur. Ja. Nee, dit is soos daar as daai persoon het gebel, so dit is ook, so dis baie, en ek wil sê dis ou tegnologie, maar ek bedoel dit is so maklik soos dit, maar as jy dit nie gebruik nie. Dit is so maklik maar so moeilik ook, weet jy, dis weer eens jy moet tegnologie solve dit nie. Dit is jy moet weet hoe pas dit in jou besigheid in jou besigheidsblokkies in. Dan die volgende wat mens kry is mens noem dit linguistic based. Nou dit is ek noem dit if then logic. So as hierdie ding gebeur, dan hierdie. As dit gebeur en dit is nou waar die intellek van die persoon moet inkom te sê okay, maar dit is tipies met die FAQ, jou frequently asked questions om te weet 80% van die mense wat inbel call center toe vra vir weet jy telekommunikasie, hulle het hulle PIN vergeet. Hulle weet nie om dit te doen nie. Dat jy daar's 'n metode hoe jy maklik die ou kan laat sy PIN reset of so iets sonder dat hy met iemand moet praat. En ek wil nie noodwendig met iemand praat met my PIN reset nie as ek dit kan doen op 'n ander meganisme nie. So dis die tweede meer linguistic based, dan jy keyword recognition. Nou keyword recognition werk meer met natural language processing, so dis bietjie meer AI nader aan dit probeer as jy sê account kan dit verstaan, ek kan sê so account balance of jy weet dis hy kan derive van 'n normale woord. Wat is dit? Wat probeer jy nou eintlik sê? Want ek sê ek gebruik altyd die voorbeeld. Ek sê common sense is not that common. Want as ek praat van pen, het ons elkeen 'n ander gedagte in my kop. Ek dink aan Parker, jy dink aan 'n Click Big Pen, jy dink dalk aan daai een wat mens dip in die veertjie nog, weet jy, as elke ou kry 'n ander prentjie. So dis om ek sê woorde kan verskillende en dis waar hierdie ding bietjie probeer projekteer en sê as jy hierdie woord gebruik, dink ek jy sê dalk een ding. Daar's nog steeds nie human intellect nie, maar daar's soms so 'n bietjie slimmigheid agter dit. Hoe kom soos met daai nee, ek sit nou 'n tong in die kiesie, dink hoe ek in Engeland daai tyd al baie gevolf met die kan ek sê daai rekenaars om jou praat, jou stem. Nou kom ek met my Afrikaanse aksent. En daai gesprek eindig gewoonlik na 3 minute met F jou. En dan sit ek die foon neer. En I do not understand. Jy weet dis nog die ergste. Is daai die geleentheid met daai tegnologie is om juist
daai aksente kan. Wel, dis nou waar die volgende inkom wat ons nou praat oor. Die volgende is jy kry nou soos voice. Soos nou Siri en Alexa. Ja. Maar wat daar moet gebeur is dis nou maar 'n machine learning AI wat met oor tyd gebeur. Want dis weer eens ons Engels, ons dialek is nie Amerikaans of UK, maar is nie so en die tegnologie raak al hoe beter. So as jy nou dink aan weet jy wat nou jou Alexa geblaas het. Alexa aan die begin is moeilik, verstaan? Maar wat ek dink wat dit so amazing maak is die tegnologie leer by jou en naderhand verstaan, weet dit soos verhouding, maar met 'n bot. En daai jy herinner my nou ook die Alexa app. Waar sy goed verkeerd gekry het. Ek kon in die app ingaan en vir sê jy het verkeerd gehoor. Soos ja, jy het reg gehoor, nee jy het nie. So jy het ook 'n input wat jy hoef nou nie. Ja, maar dit was vir my lekker om in te gaan sê nee, dis nie wat ek gesê het nie. Maar dit maak nou die tegnologie beter vir jou. Want so en ek dink dis waar die geleentheid is met die machine learning is dat die masjien by homself kan nie leer nie. Maar deur die interaksie met die mens raak die masjien slimmer. En dis waar die machine learning ding inkom. Ek dink in Suid-Afrika het ons 'n bietjie 'n unieke probleem wat dit aanbetref, dat ons 11 verskillende tale het, so dit 11 verskillende Engelse aksente. En dit kan seker 'n bietjie complicated raak met die tegnologie saam. Verseker. En nou wil ek aansluit nadat ons nog gepraat het oor machine learning. So jy kry machine learning bots nou ook. En wat dit nou weer probeer doen is konteks hou om te weet as jy hierdie app gebruik, weet Jock se favorite pizza is pepperoni dalk. Sodat as jy op die Hawaiian, maar meat lovers. Maar as so met ander woorde, ons is creatures of habit. En daai machine learning kan weet waarvan jy begin hou sodat as jy nou 'n Mr Delivery of 'n app oopmaak, gaan hy vir jou sê hoorie, daar's 'n Hawaiian pizza. Want hy weet klaar jy gaan dit order. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn. En laat los om nie, dis om te weet gebruik ek hom hier voor, want kliënte wil seker goed vra en ek kan seker vrae beantwoord met die hulp van tegnologie, of na die tyd as ek klaar kliënt het, wat wil die kliënt dan weet? En ek antwoord hom so. En jy wil terug te kom na hierdie afbreek wat jy in die begin gedoen het van strategiese roofs, bemark en verkoop dan operasioneel. Net sowel kan dit ook binneshuis 'n oplossing wees vir allerlei goed. Byvoorbeeld sê maar ons het 'n stel reëls in die besigheid of ek is die een wat die oproep vat en ek soos ek word nou gevra oor hoe werk X. Nou kan ek met 'n bot en daarso sit 'n interne verhouding, is dit nie? Ja, ek wil self sê dit kan soos intern kan jy dan ook leer. Ons gaan nou praat dalk ek wil self met die regspraak en die skuldinvorderingsproses, daar's 'n proses. Ek wil sê 'n proses kan jy nou laat leer. En ek wil sê daar's 'n nuwe persoon wat nou by die maatskappy is, so jy kan self daai tegnologie binne sy huis gebruik vir die nuwe persoon om te leer, so deur om te vat deur 'n proses, weet. As hierdie ding gebeur dan dit en so leer jy en so leer almal makliker manier, want jy kan nie nou vinnig by my instap en my die vraag vra nie. Nou gee ek vir jou 'n meganisme. Ja, ek gee vir jou 'n meganisme om dit te doen en jy weet feedback van jou om te sê, maar ek verstaan dit nog steeds, daar was dalk 'n gap. Dan fix ons dit, sit dit by. So dit klink vir my daai proses. Dit is met die vrae, dis amper tegnologie het frequently asked questions begin vervang op 'n website, ja. Nee. En dis wat frequently asked questions is om jou vinnig gou die probleem vir jou te kan oplos sonder dat jy dis vir geriefsonthaalwe, sonder dat jy moet bel of 'n boodskap stuur. En nou is dit net, ek wil sê, gedigitize. Ja, met bietjie slimmer goed en so gaan dit vat weer eens in die telekommunikasie spasie, want dis waar ek werk. So jy kan nou instuur my router werk nie. Maar in plaas van net op 'n FAQ is, kan ek sê okay, maar ek weet wie jy is, meneer Bason. Hier is jou router, dis daai nommer. Ons kan sien op die stelsel jou router is af. Gaan kyk die kragkabel. Of ek dink dis waar die geleentheid is, dis nou bietjie slimmer.
waar ek wil sê frequently asked questions op 'n website is generies. Generiese staties waar nou het jy as gevolg van sekere data-elemente wat inkom kan ek vir jou 'n ander antwoord gee waar ek wil net tipies daai selfe voorbeeld vat op die FAQ se gewees het jy nommer 1 jou router gerestart, het jy nommer 2 gekyk na al jou kabels, het jy en dis amper al so catch all, maar jy moet deur 10 stappe gaan versus ek kan vir jou sê meneer Bason, ek sien nie jou router nie, hy's dalk af. Of daar's 'n probleem met in die area, weet, en dis waar die gelinde so in plaas van dat ek jou frustreer, ek het vir jou gesê jou router al af is, het jy die boks geskop, het jy al hierdie goed gedoen, en nee, moenie worry nie, die areas af, hou vas, ons gaan jou laat weet. Wat 'n hele beter kliënte interaksie is en maak dit baie beter, want nou weet ek wat aangewys is. Ek dink partykeer veral met tegnologie en 'n kliënt, jy laat my stupid voel. Ek dink dit gebeur baie met tegnologie is, maar hoe bedoel jy nou jou router werk nie? Het jy hom afgesit nie? En ek dink veral dis nou waar die kliënte diens inkom met 'n call center is, maar het jy hom afgesit of weet jy kan geïrriteerd raak met 'n persoon en dit kan vir my word deur te sê maar eintlik is die fout in jou kant die meneer, daar's 'n area probleem. En ek kan dit dadelik sien met data sonder dat ek moet inbel en of dalk net gaan sê ek het al hierdie 10 stappe gedoen en nie een van hulle was dalk nodig nie want die fout lê nie in jou kant nie. Ek wil terugkom in 'n pylvak van die gesprek. So ek dink wat ek wil beklemtoon wat ek hoor ook is data, né? Dit is interessant as jy sê want die oomblik weer eens en ek sê die obvious, die oomblik wat jy digitaal gaan raak data meetbaar. So dis en dan kan jy slimmer besluite neem. So dit is altyd kragtig. Maar ons het gister toevallig met 'n kliënt het ons gepraat oor good old CRM, né? En ek dink ons het gepraat hulle gebruik skoont in hulle van Shared Services Company SLC groep. En hulle die Microsoft ek dink is BI en dan ek dink Power Apps of so iets, né? Ja, so Power Apps is tipies wat jy kan goeders gebruik om goeders te outomatiseer met if then logic. So jy kan sekere goeders outomatiseer. So ons kan nog deep dives op hierdie goeders doen. Dis om te weet dat met jou tegnologie sy is getroud, sy 3 kinders. Wel, ek wil so ver gaan om te sê, weet jy wanneer hulle verjaar? Waar is hulle? Hoe oud is hulle? Wat gebeur volgende? Hoe gaan dit met die eksamen? So dit maak dit baie meer persoonlik en waar ek skrikwekkende ervarings tot dusver gehad het in Suid-Afrika. Ek sê Suid-Afrika is al 5 jaar terug. So hier in ons land is met CRM-sisteme wel veral met die motorindustrie waar 2 verskillende takke my bel. En een vra vir my, wil ek 'n nuwe Volvo koop? En ek sê maar ek het op daai stadium ek het 2. Wat bedoel jy? Ek het klaar. En die ander een pitch my die nuwe ene, maar ek het hom. En so sê ek dink julle met julle, ek dink elke 6 maande sê ek dink julle met julle CRM-sisteem update en laat hy met mekaar praat. En jy wil hê dat dit wat vir my baie uitstaan en ek so bly jy sê vir die CRM wat na die geheelbeeld van die customer journey kyk, nie net in isolasie, ons het te veel mense in die call center, kom ons kry 'n chatbot nie, dit laat my dink om soos die Batsuit het nie die Batmobile nie, soos baie cool maar, jy kan hardloop kom in Gotham, moeg, dit baie goeie ene. Dankie, hierdie is 'n lekker punt. Ek dink ons kan definitief ons sal 'n bietjie dieper delf daarso. Ernest, ek laat jou met 'n interessante tool wat ons gebruik het in Engeland daai tyd, is die Net Promoter Score. Ek dink hy sal 'n bietjie ou nuus, maar ek wil sê hy's ou nuus, maar hy's definitief nie minder kragtig nie. Hy is nog steeds relevant in jou koöperatief. Dis hoe jy die Net Promoter Score is, weet en jy kan gaan kyk veral nie telekommunikasie want ek ken nou die bedryf. Na die tyd vra vir jou, weet wat is die kans, wat is die likelihood dat jy ons dienste aan jou vriende en familie gaan, korrek. En dis 'n steekproef wat jy kan altyd vra om te weet
hoe voel jou kliënt, né? Want jy kan nie dit altyd deur data sien om te sê, maar is jy gelukkig met my diens? In ons industrie is die kliëntediensbaar daarom so laag dat jy hoef nie veel te doen om cool te wees. Jy wil automated e-mail op die verjaarsdag. Maar dit is nog steeds nie 'n verskoning om nie uitstekende diens te gee nie. So ek sal definitief daaraan kyk. Dankie, Jacques. So ek wil vinnig die Net Promoter Score en dit spreek my probleem weer aan wat ek 'n week gelede ervaar het, was dat iemand, jou kliënt wil nie jou nie konfronteer met iets wat hom of haar ongelukkig maak nie. Die Net Promoter Score verwyder emosie. En soos Dewald toe ek sê, want hy sê vir jou onthou die 9 en die 10 en dis net 'n snapshot vir die ouens wat nie weet hoe hy werk nie. Ou wat jou 9 uit 10 score, so jy weet daar's 'n emosionele ding. Hy uit 'n persepsie, hy gaan jou 6 gee, hy gaan jou 7. Hy gaan actually dink 7 is goed. Hy like jou nie, maar jy gaan dan weet jy in die moeilikheid. Want 'n 9 en 'n 10 is actually jou indikator vir jou kampioene wie jy kan gaan vra vir referrals. So hy's 'n tweeledige strategie. Wie is die champs? Ons het dit suksesvol gedoen. Waar ons gegaan het, baie gelukkige kliënt gehad het, gaan vra vir 'n referral, toe wen ons nuwe besigheid. Dis 9 en 10. Dit's jou 6, jou 7 en jou 8 en ek wil sê vir al jou 6 en jou 7 sê jy is op pad om gefire te word, maar jy kan dit red. Nou moet jy gaan dieper delf om te verstaan hoe vat ek hom van 'n 7 of na 8 of 'n 8 na 9 toe. Soos 'n ongelooflike kragtige tool, maar jy moet dit gebruik. Ek wil net graag een laaste ding daar sê is dit, en dit was my so inspirerend, iemand dit vir my vertel het, was dat as jy wil daai 10 uit 10 score hê, moet jy jouself eintlik afvra, begin met, hoe lyk 'n 12 uit 10? Jy begin met, wat is 1 uit 10? Of sê maar uit 5, nou, ek kan net soveel voorbeelde gee, maar hoe lyk 1 uit 5, 2, 3, 4, 5? En vir elke een, as jy dit gaan definieer en sê, wie skryf vir my 'n 1 uit 5 review? Wat skryf daai persoon? Jy gaan waarskynlik antwoord nie die foon nie, kom nie terug na my toe nie, vergeet my naam, weet nie waar my papiere is nie, sulke goed. Werk vir oppositie. 'n 6 en 'n 7 uit 5 is oortref my verwagtinge, ver verby wat ek ooit gedink het, nie geweet daar bestaan so iets nie. En dan begin mens die antwoorde kry ook van, dis hoe ek ook uit die 1 en 2 uitkom na meer consistent 4 en 5 nie. Ek gaan definitief vandag nog al 7 my kliënte kontak en hoor wat dink hulle. Jy kan hulle definitief verlei gee. Of stuur hulle 'n e-mail. Wel, as dit net 7 is, kan jy my WhatsApp groepie. Hoorie, ons gaan 'n breek vat met 'n liedjie. Haar naam is Zandra Himan. En die liedjie is Liefdebrand. So ons is binnekort terug en gaan ons 'n bietjie met Marie Dekker regs dinge bespreek. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.